Nadat hulle die lofsang gesing het, het hulle uitgegaan Olyfberg toe. Toe kom hulle by 'n plek met die naam Getsemane. En Jesus sê vir sy disippels, sit hier terwyl ek gaan bid. Daarna neem hy vir Petrus, Jakobus en Johannes saam met hom. Hy het ontsteld en beangs geword en vir hulle gesê, ek voel doodsbenoud. Bly hier en waak. Hy het toe 'n entjie daarvandaan op die grond gaan kniel en gebid, dat as dit moontlik is, die uur van lyding nie vir hom sou aanbreek nie. Hy het gesê, Abba Vader, alles is vir U moontlik. Neem hierdie lydensbeker van my af weg. Moet nogtans nie doen wat ek wil nie, maar wat U wil. Hy kom toe terug en kry die drie aan die slaap en vra vir Petrus, Simon, slaap jy? Kon jy nie eens 1 uur lank wakker bly nie? Julle moet waak en bid, sodat julle nie in versoeking kom nie. Die gees is wel gewillig, maar die vlees is swak. Hy het weer gaan bid en dieselfde gebed as voorheen uitgespreek. Hy kom toe terug en kry die drie weer aan die slaap, want hulle was baie vaak. Hulle het nie geweet wat om vir hom te sê nie. Toe hy die derde keer terugkom, sê hy vir hulle, slaap en rus julle nou nog. Dis genoeg. Die tyd het gekom, die seun van die mens word in die hande van die sondaars oorgegee. Staan op, kom ons loop. Kyk, die man wat my verraai, is hier naby. Ons is in Jesus Stories deel 68 vanaand. En ons praat oor Jesus, want 'n kerk se nommer 1 doel is om mense aan Jesus voor te stel, sodat hy hulle kan red, sodat hulle sy volgelinge kan word. Sy wil vir jou lewe is dat jy hom sal ken. En hoe ken jy hom? Deur te kyk na wat hy gesê het en wat hy gedoen het. Dis hoe jy enigiemand leer ken. En wat het hy gesê en wat het hy gedoen? Johannes 5, hy het net gedoen wat sy Vader gedoen het. Johannes 12, hy het net gesê wat sy Vader gesê het. Dus alhoewel Jesus hier was vir ons om 'n deur te wees na God toe, om ons te vat na die Vader toe, om vir ons 'n verhouding te kom herstel, wat ons as mens self nie kon herstel nie. In die reeks is ons vanaand by donderdag aand, dis die laaste week van Jesus se lewe wat ons nou al vir 'n paar maande behandel het. Laas week het ons gesien het hy vir Johannes en vir Petrus vooruitgestuur in Jerusalem in en vir hulle gesê, gaan maak vir ons die boefretrek reg vir die Pasga maaltyd. En ek het dit vir julle gesê, daai tyd het dit beteken, ons vier ons uittog uit Egipte uit. Elke jaar. God se redding in ons lewe en ons eet ongesuurde brood, wat geen gis ingehaat het nie, want hulle het nie tyd gehad nie. Hulle het daai broodjie in 18 minute gebak. En hulle noem dit die dag van die ongesuurde brood, waarop ook die lam geslag is, wat hulle aan die deurkosyne die bloed moes smeer, dat die doodsengel verby hulle huis moes beweeg. Dis dieselfde dag. En in die Joodse tradisie begin 'n dag net voor die son sak, en hy eindig net voor die son sak die volgende dag. So as ons praat van 'n dag in daai tyd, praat ons nie van wanneer dit vir my en jou 'n dag is, wanneer ons wakker word en wanneer ons gaan slaap nie. Hulle daai het in die nag begin, en in die volgende aand geëindig. So Jesus is in die boefretrek saam met sy disippels. Ons het gekyk na hoe hy vir Judas geïdentifiseer het as sy verraaier, laasweek in Markus, as jy hier was, of Sondag. En nou gaan dit aan. Ek wil wel vir jou sê, Judas was nie by die bediening van die nagmaal, soos wat ons het vanaand in hierdie videoetjie gesien het. Ek weet nie wie van julle kyk hierdie series nie, op jou TV nie, maar Judas was nie daar gewees toe Jesus die nagmaal bedien het, as jy Matteus en Markus gaan lees, nee. Hy was nie teenwoordig tydens dit nie, hy was klaar weg, op pad om vir Jesus te gaan verraai. Terwyl hulle eet, het Jesus brood geneem en die seun gevra. Nou, as jy onthou laas week, terwyl hulle eet, het Jesus gesê, die ou wat my gaan verraai is aan tafel. En nou vat Jesus die brood en hy gaan nou die seun vra. As jy dit net so vinnig oppervlakkig lees, dan dink jy, hy gaan gou 'n tafelgebed doen vir die kos. Maar dis nie wat hy doen nie. Hy is besig om die brood wat hy nou gaan vat, heilig te maak voor hy dit gaan bedien. Beteken, hy sonder dit af van wat hulle tot nou gedoen het. Tot nou het hulle deelgeneem aan 'n lekker paasmaaltyd, aan lekker kos. Nou gaan hy dieselfde kos gebruik om iets uit te beeld. En as hy sê, hy het die seun gevra, in die Engels lees ons, hy het he blessed it. Met ander woorde, hy het die brood gevat, die ongesuurde brood, en gesê, hierdie brood gaan nou iets anders beteken van hier af.
Dit het nou net eers beteken jy is honger en jy maak jou maag vol. Nou verander ek die betekenis van hierdie brood. Daarna het hy dit gebreek en gegee met die woorde, neem dit is my liggaam. So hy het dit uitgedeel vir al die disippels. Wat bedoel Jesus met dis sy liggaam? Jesus moes 'n wrede marteling, Jesus gaan 'n wrede marteling môre aan 'n kruis deurgaan. Hy gaan 'n pak slaag kry en hy gaan 'n dood aan 'n kruis beleef. Wat ek en jy verdien. Die laaste ou wat dit verdien was hy. My en jou sonde verdien daai pak slaag. En sy liggaam vat my en jou plek. En as jy met hom geassosieer wil wees, dan aanvaar jy sy offer vir jou. En sê, ja, ek identifiseer myself met Jesus en sy kruisiging, want dis wat hy vir my gedoen het. Wat baie keer hou ons nagmaal en ons sê, Jesus het gesê, jy moet dit so gereeld as moontlik doen, tot nagedagtenis van my. En baie keer, ek weet nie, hoe beleef jy dit nie, maar ek het dit al baie so beleef, wanneer ek nagmaal gebruik, is ek neem daaraan deel, want Jesus het gesê, dis 'n opdrag. En is ek wat dit doen. En ek dink aan Jesus wat my plek gevat het. Maar ons moet dit nie misloop, mis hier vanaand nie. Hy het dit gebreek en hy het dit vir hulle gegee. Dit was 'n geskenk wat hy vir ons gegee het, hierdie tafel. Dis nie iets wat ek en jy kan verdien nie, dis nie iets wat ons kan doen om punte te skoor nie. Dis iets wat ons doen omdat dit 'n geskenk was van hom, wat ons glad nie verdien nie. Sy liggaam wat die straf vat vir my en jou. Wat pyn en lyding deur is. Wat 'n dood gesterf het wat ek en jy verdien het. En hy bring dit vir jou as 'n geskenk. Sy disippels het almal om die tafel gesit en hy het gesê, hierso, dis wat vir jou gaan gebeur. Dis 'n geskenk, my liggaam. Toe neem hy 'n beker en nadat hy die dankgebed uitgespreek het, moet dit nie mis nie, 'n dankgebed uitgespreek. Hierso het hy nie, presies soos met die brood, nou eers die wyn ook heilig gemaak nie. Hy het dit klaar gedoen, toe hy die eerste keer dit gedoen het. Wat hy hier doen is, dis wat ons noem, 'n dankoffer. Hy dank sy Vader, dat hy die voorreg het, om hierdie offer te kan bring. Dat hy God se plan vir die wêreld, kan bewaarheid, of 'n werklikheid maak, deur wat hy besig is om te doen. Dis 'n dankoffer. Dit gaan om sy lewe kos, maar hy is dankbaar daarvoor. Dit gaan om sy bloed kos, maar hy is dankbaar daarvoor. Hy neem 'n beker en nadat hy 'n dankgebed uitgespreek het, wat beteken hy het dit gewilliglik gedoen. Hy het geweet wat hy doen, hy was die heeltyd in beheer. Hy was nie 'n slagoffer nie. Gee hy dit vir hulle, en hulle het almal daaruit gedrink. Hy sê vir hulle, dis my bloed. Die bloed waardeur die verbond beseël word en wat vir baie mense vergiet word. God het met Abraham die eerste verbond aangegaan. En hy het gesê, die Jode sal my volk wees. En dat ek met jou 'n verbond aangaan, as jy dit wil gaan lees, in Genesis 15, moes daar bloed vloei. En daar's diere wat geslag is. Wat die verbond bevestig het, waar daar bloed gevloei het, tussen God en Abraham, dat die Jode sy volk is. En dat hy hulle uitgekies het. Dit was die eerste verbond. En hy het vir hulle 'n wet gegee uiteindelik by Moses, wat hulle moes gehoorsaam. Wat ons weet, hulle nie reg gekry het nie. Jesus het 'n nuwe verbond aarde toe gebring. En 'n verbond is geseël met bloed. Hy het sy eie bloed 'n nuwe verbond ingestel. En gesê, die evangelie is oop vir alle nasies. Alle rasse, alle tale, alle nasies. Dis nie net meer vir die Jode nie. In my lewe sal dit moontlik maak dat mense gered sal word en 'n deur sal hê na God toe. Waar die wet vir jou veroordeling gebring het, bring Jesus Christus vir jou 'n verhouding met God. Hy maak vir jou die deur oop na God toe. Vir baie mense. Dit verseker ek julle, ek sal nie weer wyn drink nie, tot op daardie dag, wanneer ek die nuwe wyn in die koninkryk van God sal drink. Jesus is spesifiek besig om te praat van die einde van sy tyd op aarde.
Hy sê, hierdie is nou die laaste ete wat ek so saam met julle gaan eet. Dis die laaste Paasfeesmaaltyd wat ons gaan saam eet. Die volgende een gaan gebeur, in die nuwe verbond, in die nuwe bedeling, waar ek al daai mense wat ek na my toe trek, wat ek red, saam met hulle, gaan feesvier oor wat God gedoen het. Hierdie is die laaste, so hy is besig om te profeteer, hy is besig om te sê, ek sien die einde van my publieke bediening op aarde. Die volgende een, gaan 'n oorwinningspartytjie wees. Dit gaan 'n partytjie wees van al die gereddes van God. Ons gaan die tafel gebruik en ek wil die ouens vra wat my gaan help met die nagmaal dat julle sal vorentoe kom. Die nagmaal is hoe ons onsself assosieer met Jesus. Ons het nie ongesuurde brood hierso nie, maar ongesuurde brood kon nie rys nie, dit was so 'n plat broodjie. So die naaste wat ons aan dit kon kry, is 'n plat koekie. Dit is sy liggaam waarmee jy jouself vanaand identifiseer en is 'n geskenk wat hy vir jou gee. So as jy deelneem aan vanaand se nagmaal, sien dit so dat dit 'n genadegawe is wat God vir jou gegee het, dat jy hier kan sit met 'n begeerte vir God in jou hart. Dat hy versoening gebring het vir jou as mens, om 'n lewe te kan beleef, wat jy nooit geweet het is moontlik nie. In die Bybelse tyd was die brood, hulle stapelvoedsel. Dit is hoe hulle elke dag geleef het. Jy het nie genoeg energie gehad nie, jy het nie genoeg brandstof in jou tank gehad, om 'n hele dag deur te kom, as jy nie genoeg geëet het nie. En kos was nie so volop nie, soos wat ons dit vandag het nie. So as Jesus sê, hierdie brood gaan vir jou werklik versadig maak en vir jou ware lewe gee, dan praat hy nie van 'n tydelike aptyt wat jou gaan vul nie. Hy praat met 'n verhouding wat hy praat van sy lyf gaan veroorsaak dat jy in 'n verhouding met hom is. Dat hy jou gaan bevredig in alles wat jy nog ooit in jou lewe gesoek het en dat jy 'n lewe saam met God sal leef. Dis waarvoor hierdie brood is. So hy het dit geneem en hy het dit gebreek en hy het dit uitgedeel. Dis my liggaam wat vir julle verbrysel is. Dankie Here. Nadat Jesus die nagmaal bedien het met sy disippels, lees ons in Markus, ek werk vanaand net uit Markus uit. Ons is net in Markus 14, daar's so baie inligting tussen die 4 evangelies oor Jesus se kruisiging, dat ek besluit het ek gaan maar net met Markus werk vanaand, anders gaan ons nog baie lank hier wees. Maar in Markus 14 sê jy sien net volgende waarsku Jesus toe nou vir Petrus, en hy sê, julle sal almal afvallig raak, wanneer ek nou gearresteer word, wanneer ek nou gekruisig gaan word, julle gaan almal weghardloop, en Petrus is die een, wat vir Jesus sê, nee, dit gaan nie gebeur nie, ek gaan saam kruis toe, ek is hier om te bly, ek sal nie ingee en swyg onder die druk nie, ek sal bly staan. Jesus sê vir hom, voor die haan môreoggend kraai, gee my 3 keer verloon. Net daarna lees ons, nadat hulle die lofsang gesing het, hulle het 'n lied gesing tot eer van God, het hulle uitgegaan Olyfberg toe. Hulle is in Jerusalem, die stad, en die Olyfberg Jerusalem was op 'n hoogte gebou gewees, het deur die vallei van Kidron gegaan op teen die Olyfberg, en aan die voet van die Olyfberg het jy die tuin gekry wat hulle genoem het Getsemane. Toe kom hulle by 'n plek met die naam Getsemane, wat beteken oliepers. Die hele berg was vir 'n rede Olyfberg genoem, want hy het vol olyfbome gestaan, wat olywe gegroei het, en hulle het olyfolie daar gemaak. En die manier om dit te doen is om 'n olyf heeltemal te verpletter, om die olie uit te kry, met die pit en al. En dis hierdie tuin waar Jesus gegaan het om te gaan bid, Getsemane, en Jesus sê vir sy disippels, sit hier terwyl ek gaan bid. Hy het meeste van sy disippels by die ingang van die tuin gelos. Juis om, soos ons vandag het sal sê, om kywie te hou, om dop te hou as iemand kom. Daarna neem hy vir Petrus, Jakobus en Johannes saam met hom, die 3 disippels wat hy ook saam geneem het, toe hy op die berg getransformeer het, in sy volle heerlikheid. En met ander woorde, dis 'n intieme oomblik hierdie vir Jesus. Hy het net sy naaste vriende. Hy het ontsteld en beangs geword en vir hulle gesê, ek voel doodsbenoud. Bly hier en waak. Hy is ontsteld, hy is beangs, want hy is oorweldig deur wat op pad is om te gebeur. Wat gaan gebeur is,
die volle gewig van die mensdom se sonde gaan hy moet dra. Hy's doodseker wat dit vir hom gaan beteken. Sy vader gaan sy gesig van haar wegdraai en hy gaan verwyderd wees van hom. God se wraak gaan op hom uitgegiet word. En daar gaan 'n verhoudingsbreek tussen hom en sy vader wees. Dit was vir Jesus te veel. Hy het ontsteld en beangs geword. As jy die ander evangelies gaan lees, sal jy weet, hy het bloed gesweet. Asof daar olyf, asof hy verpletter is, soos 'n olyf waar daar olie uit moet gepers word. Hy sê vir hulle, ek voel doodsbenoud. Bly hier en waak. So ek gaan nog 'n bietjie verder. Klaar in die tuin. Hou julle hier wag. Jesus is oorweldig. Hy het toe 'n entjie daarvandaan op die grond gaan kniel en gebid. Hy gaan kniel in absolute nederigheid. Wat doen jy wanneer jy benoud raak, wanneer jy angstig raak, wanneer alles voel asof jy nie eers kan asemhaal nie, so druk die lewe jou. Jesus is reguit na sy Vader toe. Hy het in nederigheid voor hom gaan kniel en gesê, ek is afhanklik. Ek het hulp nodig. As dit moontlik is, die uur van lyding nie, hy sê, gaan kniel, as dit moontlik is, die uur van lyding nie vir hom sou aanbreek nie. Dis wat hy gaan bid. Hy het gesê, Abba Vader, alles is vir u moontlik. Neem hierdie lydensbeker van my af weg. Moet nogtans nie doen wat ek wil nie, maar wat u wil. En jy moet daaroor wonder, hoe het enige iemand geweet wat het Jesus gebid? Daar was daar niemand daar nie. Hy moes dit vir sy disippels vertel het, nadat hy die dood uit opgestaan het. En as jy hierdie skrifvers lees, dan sal ons hom ook maklik lees om te sê, kyk hoe was Jesus se verhouding met sy Vader. Ek glo dit sal 'n fout wees. Want Jesus is nie besig om hier vir ons te wys hoe was sy verhouding met sy Vader nie, hy is besig om hier vir my en vir jou te wys, hoe lyk ons verhouding met die Vader? Hoe is dit veronderstel om te lyk? Wanneer ek en jy vol angs raak en dood benoud raak, voel asof ons nie kan asemhaal nie, val op jou knieë neer in nederigheid voor die almagtige God wat alomteenwoordig, altyd in beheer is en alwetend is. En hy sê, Abba Vader, alles is vir u moontlik. Erken hom as die almagtige een in jou lewe. Neem hierdie lydensbeker van my weg. Jy mag vir die Here vra wat jy graag soek. Jesus het. Maar dis nie hoe hy sy gebed afgesluit het nie. Moet nogtans nie doen wat ek wil nie, maar wat u wil. Want u is almagtig, u is alwetend. U is soewerein, altyd in beheer. U ken my beter as wat ek myself ken. So asseblief, wat u wil doen, laat dit gebeur. Soos ek vir iemand bid, doen ek dit altyd. Ek sal vir jou bid vir wat jy vir my vra om vir jou te bid, maar ek sluit af deur te sê, Here, dat u wil geskied. In Jesus se geval, moes hy sterf van 'n kruis. Hy het dit geweet. Het hom doodbenoud gemaak. Hy kom toe terug en kry die 3 aan die slaap, en vra vir Simon Petrus, slaap jy? Kon jy nie eers 1 uur lank wakker bly nie? Ek bedoel nou net in vers 27, het Jesus vir hom gesê, julle gaan almal afvallig raak. Toe sê hy, nie ek nie. Ek gaan saam kruis toe, maar hy kan nie vir 'n uur wakker bly nie, en net wag staan nie, maar hy gaan saam kruis toe. Dis hoekom Jesus spesifiek met Petrus praat, slaap jy? Kon jy nie eers 1 uur lank wakker bly nie? Let op, Jesus het nog nie vir hulle gesê om te bid nie. Hy sê, julle moet waak en bid, sodat julle nie in versoeking kom nie. Sodat jy nie in versoeking kom en ingee en oorgee en voor jy jou oë uitvee, dan oorrompel die vyand jou nie.
Petrus, jy gaan jou oë uitvee, want hulle my al gearresteer. Want jy het geslaap. Vir my en jou die enigste manier om in hierdie lewe vorentoe te gaan, is om sensitief te wees vir die leiding van die Here, en te sorg dat ons bid. As daar enigiets in jou lewe is waarmee jy sukkel, wat vir jou uitdaging is, versoeking waarvoor jy die hele tyd ingee, slegte gewoontes, hoe ernstig het jy al op jou knieë neergeval, en gesmeek vir verlossing? Hoe konstant het jy al aangehou bid, totdat die Here jou vrygemaak het? Want dit red ons uit versoeking uit. Die gees is gewillig, maar die vlees is swak. Wat ons ook in hierdie storie moet sien, is die swakheid van die mens. Hulle kon nie eers net saam met Jesus bid nie. Waarmee is hy besig? Hy is besig om die wêreld te verlos. En wat is die mens se aandeel? Wat is sy eie volgelinge se aandeel? Ja, hulle slaap. Maagies vol, oogies toe. Paasete was vrek lekker. Want dis die mens se aandeel. Ons kan nie eers net hom emosioneel ondersteun nie. Ons is nie eers daar vir hom nie. Hy het weer gaan bid in dieselfde gebed as voorheen uitgespreek. Weet jy wie het hierdie geskryf? Ek weet daar staan Markus. Die ou agter Markus se pen was Petrus. Maar hy het dit gedikteer en Markus het dit neergeskryf. Hy skryf homself in hierdie storie in, as 'n swakkeling. Hy skryf homself in hierdie storie in, om vir my en jou te wys, hoe nodig ons die Here het. Hoe nodig ons het om te bid. Hoe afhanklik ons eintlik van hom is. Hy het tot die besef gekom dat ek is nie so oulik as wat ek dink ek is nie. En dat ek kan staat maak op my commitment teenoor God nie. My toegewydheid. Hy kom toe terug en kry die 3 weer aan die slaap. Want hulle was baie vaak. Was seker pudding betrokke gewees. Hulle het nie geweet wat om vir hom te sê nie. Het jy al ooit daai punt in jou lewe bereik? As jy dink aan wat jy aanvang, wat jy gesê het, wat jy gedoen het, en jy word in jou gedagtewêreld gekonfronteer met die almagtige God wat alles weet. En jy het nou al soveel keer bely vir hierdie ding wat jy weet jy nie veronderstel is om te doen nie. Daar bly net niks oor om mee te sê nie. Jy kan net jou kop sak in skaamte. Partykeer, ek het nou die dag vir 'n ou gevra, dink jy regtig jy gaan eendag die geleentheid kry om voor God te staan en jouself te verduidelik? Die alwetende God wat jou beter ken as wat jy jouself ken. As jy regtig dink jy gaan daai geleentheid kry, is jou perspektief van wie God is baie klein. Want daar's niks wat jy hom gaan vertel wat vir hom 'n verrassing gaan wees nie. Hy weet alles. Niks is vir hom verborge en weggesteek nie. Toe die 3de keer terugkom, sê hy vir hulle, slaap en rus julle nou nog. Dis genoeg. Die tyd het gekom. Ek was hier om krag te kry, ek was hier om voor te berei vir wat kom. Nou gaan ons oor tot aksie, met ander woorde. Hier kom dit nou, die tyd het gekom. Die seun van die mens word in die hande van die sondaars oorgegee. En ek sien in my verbeelding hoe Jesus se disippels by die hek van die tuin gesit het, wat hy buite gelos het. En hier kom 'n groot weermag met soldate aangestap na die hek toe, met wapens. En dit moes nogal 'n geraas gewees het daai tyd, want dit is laat in die nag. En Jesus het hulle gehoor in die verte. Want hy het gesê, hier kom dit nou. Hier kom dit nou. Staan op. Kom ons loop. Kyk, die man wat my verraai, is hier naby. Daarna is Jesus ontvoer, en hulle het hom na Kajafas toe gevat, nog hy selfde aand, en hulle het hom toegesluit. Petrus het gevolg op 'n distansie, om te kyk wat gebeur, en hy het Jesus verloon, en eers die volgende oggend
is Jesus na Pilatus toe gevat, en dis waar ons môreoggend gaan aangaan. Al wat jy vanaand moet weet, en wat jy vanaand moet onthou, is dat Jesus het sy liggaam gegee vir jou en vir my. En ons kry elke jaar die geleentheid om dit te vier. Ons kry elke jaar, jy kry eintlik elke dag van jou lewe, die geleentheid om dit te deel met al die mense om jou, dat dit is waar jou hoop lê. Dat hierdie lewe waarin ons hier leef, is nie al wat daar is nie. Daar's 'n lewe en 'n lewe in oorvloed, saam met die weg, die waarheid en die lewe, en sy naam is Jesus Christus. En ek en jy dra daai hoop in ons binnekant. Ons is nie veronderstel om dit te vas te hou nie. Ons is veronderstel om dit te deel met die lewe, met die mense rondom ons. Te getuig van sy goedheid in my en jou lewe. Te getuig van sy bloed wat vergifnis was vir my sondes. Dit te vier elke keer wanneer ek die geleentheid kry. Wat ons vanaand moet onthou is, Jesus was doodsbenoud gewees en hy het vir my en vir jou gewys, ten spyte van hierdie dreigende wêreld, is daar iets wat ek en jy kan doen, om nog steeds sterk te wees, sterk te staan, deur sy gees wat binne in ons leef. Want ons vlees is swak, maar sy gees is sterk. Ons het hoop. Ons hoef nooit eendag op te staan en die dood te vrees nie, want Jesus het dit kom oorwin. Ons het genoeg rede om 'n verskil te maak waar ons beweeg, elke dag van ons lewe. Ons kan nie ons verlosser wegsteek nie. Ons is nie veronderstel nie. Ons is veronderstel om ja te sê ten spyte van al die weerstand wat ons kry, en al die dreigemente wat ons kry, ten spyte van hoe moeilik die lewe is. Ons leef in 'n land waar ons vrylik ons geloof kan uitleef. Ons het nie nodig om 'n duikboot Christen te wees nie. Jy weet wat dit is? Jy is heel week onder die water, tot op 'n Sondag, dan sien ons net jou spieeltjie bo die water. En dan sink jy weer die res van die week. Jesus het sy lewe gegee. So kan ek en jy ons lewe elke dag gee. Kan ons elke dag op ons knieë neerval voor die groot en almagtige God en om vir hom vra om vir ons krag te gee en wysheid en insig te gee om sy getuies te wees. Kom ons bid saam. Ons sê onse Vader, ons loof en ons prys U vir die offer wat U vir ons gemaak het. Here, wat ons nie kon doen nie, het U vir ons gedoen. Ons kom vanaand as afhanklikes voor U, as gebroke mense voor U. Uit onsself uit, Here, is ons verlore. Dankie, Here, vir wat U vir ons gedoen het. Dankie dat U dit vir ons gegee het as 'n genadegawe. Dankie vir U almag en die grootheid, wat ons net kan sê, hier's my lewe. Ek loof U en ek prys U. U verdien al die eer en al die heerlikheid. Here, mag U lewe vir ons 'n werklikheid wees elke dag. Waar ook al ons beweeg, mag U naam op ons lippe wees. Mag ons U verheerlik, solank as ons asem in ons longe het. Ons loof en ons prys U, dat ons dit kan vier. In die naam van Jesus, amen.